ongeluk. Okay. As dat weet as jy my kan hoor. Okay, sê vir my as jy my kan hoor. Okay, hoor jy my? Okay, fantasties.
Hallo gemeente, hallo almal. Ek hoop dit gaan goed met julle en dat julle 'n geseënde Sondag gehad het. Weer eens groot onverskoning vir die groot onverskoning vir vanoggend se gebeure. Ons is baie jammer daarvoor, maar so iets gebeur as jy klein seentjie het wat so nou en dan aan mense knoppies vat. As ek die hele tyd so aan die rekenaar Peter, ek is nou so 'n bietjie paranoïes dat alles moet regkom, so ek is die hele tyd seker maak al die settings is reg. Nee, die volgende afkondigings, die volgende enkele afkondigings, ons dink aan Pieter, ons dink aan Pieter Retief en Elise Swanepoel. Pieter was vir 'n rugoperasie gewees en dit klink of dit goed gegaan het. Elise, sy verloofde se skoonseun, het die operasie uitgevoer en hanteer. En dit klink of dit 'n sukses was waarvoor ons baie dankbaar was. En baie sterkte en baie liefde vir hulle. Dan die kollektes, ek gaan dit nie weer met breed afkondig nie, maar soos gehanteer word na die diens. Sy julle sien daar is 'n slide na die diens wat op die skerm gaan wees van die kollekte vir onder die erediens en dan ook kollekte vir wat ons nou onder die deure so gehad het, en dan spesifiek ook vir die kerkkas gaan vir die instandhouding van die erediens. En mag almal dan in die woordverkondiging vanaand vrug vind en verdiep binne in die geloof. Ek verskoon my net 2 sekondes, ek wil net gou iets hoor, en dan as ons terugkom, bely ons afhanklikheid van die Here. Skoon. Kom ons bely ons afhanklikheid van die Here. Ek kyk op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Kom ons bid om die seën van die Here. Here, ons bid om u genade, vrede en barmhartigheid van die Vader. Ons bid en van Jesus Christus en van die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan nou saam sing en ons sing en ons loof die Here en ons prys die Here uit Psalm 9 vers 1, 7 en 10. En die prediking dink tog terug na die woorde van Psalm 9 vers 7. Elke mond wat hom bely, wat standvastig. Elke mond wat die Here bely, sal standvastig wees. Dink aan vers 7 van Psalm 9 tydens die prediking. Die hart van hom wat u bely, sal in u naam standvastig bly. Die wat u soek in stil vertroue, is by u veilig en behoue. Kom ons sing en ons maak die wonders van die Here.
Kom ons bely ons afhanklikheid. Ons bely ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en die lyding van die hel tot die dood toe ondergaan, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die lewe, van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons luister na die wet van die Here, en ons luister uit Eksodus 20 uit, die woorde wat vir ons as die gereformeerde leer al kan besê, ons is al moeg daarvoor, want ons hoor dit elke Sondag. Jy hoor dit Sondag op Sondag, jy hoor dit keer op keer. En mens begin baie keer, begin jy oor die woorde lees, of wil net jy die dominee moet verby te kom, om by die preek uit te kom. Maar let op, as ons sê, waar dat jy in die huis sit, dat jy na die, en jy ook dan saam lees uit Eksodus 20 uit, die kosbaarheid daarvan is dat die Here red die volk, en dan gee hy vir hulle hierdie opdrag. En hy gee die opdrag om hulle veilig te hou en hulle te bewaar. Want hy weet as hulle van sy pad gaan afgaan, gaan hulle skipbreuk ly. En baie diepe gevolge. Die Heilige Gees, natuurlik in die verlossing van Jesus Christus, kan ons met ywer die wet onderhou. Toe het God al die woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is of van wat onder op die aarde is of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien. Want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders van die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat, en ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie yderlik gebruik nie, want die Here sal een wat sy naam yderlik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter of jou diensknegt of jou diensmaagd of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en aarde gemaak, die see en alles wat daarin is. En op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Tot sover. Kom ons sing dan op antwoord op die Here se heilige wet. Sing ons dan Psalm 99, waar ons die grootheid van die Here besing binne in sy wet. En ons besef hoe klein
hoe klein ons is, sing ons die Here se grootheid, dat ons voel en beef, en tog weet ons, die Here is daar vergifnis. Psalm 99, vers 4 en vers 5. Kom ons bid. Ons almagtige Vader, ons dankie dat ons met U kan praat, U kan loof, en U kan prys, U kan U wonders kan groot maak. Dankie dat ons U kan ken, dat ons 'n geleentheid het om deur tegnologie U te ken. Ons 'n geleentheid het om die skrifverklaring te hoor. Mag ons vertrou dat alles in U hand is. Dit is eers die preek vanaand te hoor dat dit ook in U hand is en dat U dit so beskik. En dat U dit so bewerk. Ons vra Here dat U ons sal bewaar as gemeente. Ons sal beskerm in hierdie tyd. Ja, dat U hand oor U kinders sal uitsterk. En hulle sal nader trek onder U vleuels, onder U vlerke, waar ons die wet gehoor het. Besef ons so maklik ons sondes en ons onvermoë om die wet te onderhou. Ons besef so maklik ons verdorwenheid, ons nietigheid, ons swakheid, ons kleinheid. Maar hoe groot is die genade van ons na Christus kyk. Ons weet ons is verlos in Jesus. Here, kort na die opstanding van die Seun, het Christus die 2 manne, die Emmausgangers, die woord bedien, die skrif verklaar. Toe hy weggaan, toe sê hulle, het ons harte nie gebrand toe hy van ons die skrifte uitgelê het nie. Ons bid nou, Here, waar ons die skrifverklaring gaan hoor, waar ons die preek gaan hoor, en ons hoor die wonder van die evangelie, mag ons harte brand, mag ons in ons harte vreugde en blydskap hê, en borrel vir die evangelie van Jesus Christus. Amen. Ons gaan ons sing, bekende skrifberuiming, U Christus is my lewe, uit Filippense uit, en ons nou dan ook die preek, gaan ons die dagstukkies voortsit, ons dagstukkies uit Filippense gaan ons dan ook nou voortsit, in die prediking vanaand. So kom ons sing dan, ons sing skrifberuiming 3-4, vers 1, 2, 3 en 5.
Ons gaan dan nou lees uit Filippense uit, weer uit Filippense uit Filippense 2, die wat in die week by die dagstukkies inskakel, sal weet dat ons elke dag deur die dagstukkies gaan, 2-3 verse in Filippense. Ons nou begin met Filippense 2, nou al vir 2 weke. Maar vandag gaan ons ook in die prediking daarby stop. En die groot rede daarvoor is dat die gedeelte wat ons vandag lees, gaan oor die opstanding en die verheerliking en die verhooging van Jesus Christus. En dis besonder hoe die Here dit bewerk het, dat ons dan vandag nou hierdie gedeelte kan kyk in ons reeks oor die Filippense op hierdie dag wat ons spesifiek op elke Sondag en Woensdag kyk na die opstanding. Ons weet dan met die opstandingsdag, na Goeie Vrydag, hef ons harte spesiaal na die opstanding van ons Here wat waarlik opgestaan het. Dan gaan ons lees uit van Filippense 2 vers 5 tot 11, maar ons gaan spesifiek stilstaan by vers 9 tot 11. Dieselfde gesindheid moet in julle wees, wat daar ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op Gods gelyke wyse nie beskou as iets waaraan hy hom moet vasklem nie. Maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk geword. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself verneder. Hy was gehoorsaam tot in die dood, ja, die dood aan die kruis. Daarom het God hom ook tot die hoogste eer verhef en hom die naam gegee wat bo elke naam is. So die naam van Jesus, elkeen wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde is, die knie sou buig en elke tong sou erken, Jesus Christus is Here tot eer van die Vader. Kom ons lees en kom ons lees vir ons teksverse, gaan ons dit lees uit die ouer letterlike vertaling. Van vers 9, daarom het God hom ook uitermate verhoog en aan hom 'n naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie, van die wat in die hemel en van die wat op die aarde en die wat onder die aarde is, en elke tong sou bely dat Jesus Christus die Here is, tot die heerlikheid van God die Vader. Tot sover. Ek wil net sê, ek hoop die tegnologie werk saam, ek aan hierdie kant van baie min sien en hoor wat julle beleef daardie kant. En ek sou glo en vertrou dat dit kykbaar is en dat julle kan hoor. Ek wil net die preek se klank ook op. Vriende, ons het hierdie kosbare woorde van die Here gehoor. En hoe groot is die majesteit en die heerlikheid van ons Here Jesus Christus tog nie. Die afgelope paar weke het ons tussen die preke en die dagstukkies gereeld gehoor, hy alleen is ons troos, hy is die lewe, hy is ons verlange. Hy is ons anker in die tye waarin ons is. Vrydag het ons teruggekyk na die kruis. Ons het die wonder en die liefde van Christus gesien aan die kruis. Hy was gehoorsaam tot in die kruis. Hy wat homself vrywillig geoffer het. Hy was ons plaasvervanger en het die toorn van God gedra. In Filippense brief sien ons hoe Paulus in sy swaarste omstandighede sy oë op Christus alleen hou.
Ja, Christus is sy lewe, sy wins, sy oorwinning en daarna verlang. Nooit haal Paulus sy oor van Christus af. So ver sien ons net hoe Paulus Christus se naam groot maak. En hier in hoofstuk 2 kry ons die hartklop van die brief. Die opsomming van die evangelie in ons geleesde gedeelte. As Paulus hierdie brief self sou gepreek het, kan mens amper dink dat hy sou gesing het. Hy sing van die menswording van Jesus. Hy sing van Christus se nederigheid, sy opofferende liefde. Hy sing van die kruis. En dan in vers 9 tot 11 kom die sang van diepe bewondering van die kruis, kom dan tot 'n uitroep, en hy sing met 'n uitroep in sy stem, hierdie Jesus is nie meer aan die kruis nie, nee, hy is verhoog. Nou Paulus sing hier met verwondering van Jesus, verwondering van sy grootte. Ja, verhooging soos die van Christus was nog nooit tevore. En ons sal ook nooit weer wees. Die Vader verhoog hom. Die Vader gee aan sy seun wat aan hom gehoorsaam was, tot in die kruis, die hoogste eer. Ja, in Openbaring 5 sien ons uit die geslagte lam, die gehoorsame lam, die enigste een is, wat waardig is. Die seun alleen is waardig. Hy word verhef, uitermate, die hoogste eer. Hy word verhef tot in die hemel. Die uitermate laat mens amper voel of hy bo die hemel verhef word, en dit is wat die Grieks ook vir ons die aanduiding gee. Hy word deur die hemel verhoog. Alles is onder sy voete. Psalm 110 leer ons dat alles in sy heerskappy, sy vyande is onder sy voetbank vir sy voete. Sy volk is onder sy scepter. Alles is onder die beheer van die soewereine Heer van Christus. Maar wat is hierdie verhooging? Hoe vind dit plaas? Romeine 8 vers 34 geef ons die hart van hierdie verhooging. Hy het gesterf. Hy is opgewek uit die dood. Hy is verhoog tot in die regterhand van God. En hy tree vir ons in. En ons belydenis skrifte, veral in die Heiligste Katekismus, leer vir ons van hierdie verhooging. En het sluit by Romeine 8 aan. Dit is sy opstanding, sy hemelvaart, sy heerskappy, sy wederkoms. Dink as ons die geloof elke Sondag bely, glo Jesus is gekruisig. Maar hy het opgestaan uit die dood, op die derde dag uit die dood, opgevaar na die hemel. En hy sit aan die regterhand van God, van waar hy weer gaan kom. Dit is sy verhooging. Ons bely dit elke Sondag. En die Vader gee aan sy seun 'n naam bo alle naam. Die naam word nie vir ons gegee nie. Maar dit is sy verheerlike naam, sy verhewe naam. Dit wys op sy heerlikheid, sy heerskappy, sy liefde. In die Bybelse tyd, as jou naam maar nie net 'n noemvorm nie, jou naam was iets baie dieper. In die Bybelse tyd het jou naam jou wese beskryf. En as daar verandering in jou lewe kom, het dikwels het jou naam ook verander. Dink aan Jakob. Jakob beteken bedrieg. Dit is wat dit beteken. En daarom is sy naam ook bedrieg. Maar aan hom is die naam Israel gegee. 'n nuwe naam. Ja, in sy verbond met die Here. 'n verhouding met die Here, word hy 'n nuwe naam gegee. Die volk van die Here, en die volk van die Here kom uit Israel uit.
Ja, hulle is in 'n verbond met die Here. En hierdie naam van ons Here Jesus ken ons nie, en dit word nie vir ons gegee nie. Want vers 11 leer ons dat die kern van die naam sal wees dat Jesus Christus die Here is. Ons gaan later in die preek weer daar terugkom, want dis die kern, hy is die Here, hy is verhoog bo alle dinge, dis 'n naam soos geen ander. Paulus sing, en hy roep uit, en hy staan verwonder vir die wete van hoe groot sy Here is. Daarom weet Paulus dat as Christus weer kom, as die wederkoms weer aanbreek, elke knie vir hom sal buig en elke tong sal vir hom bely. Weet op wie staan elke, die engele, die uitverkore kinders van die Here, die hele skepping, maar ook die ongelowiges, die bose magte, die duiwel, alles en almal sal bely. Alles en almal sal bely. Die gelowige, die engele sal met lof en dank en blydskap en verwondering op hulle knieë neerval. Die belydenis sal uit hulle mond uitborrel. Hulle gaan dit nie kan terughou nie. As die Heilige Gees in hulle werk, dan gaan hulle nie die belydenis kan keer. Nou al bely die gelowige. Nou al brand die gelowige se hart van blydskap vir Jesus Christus. Elke keer as jy sing en jy sing uit jou hart uit, elke intieme gebed, elke keer as jy berou oor jou sondes, elke keer as jy wegdraai van die sonde en bekeer van die sonde, dan bely jy Christus. En bely Christus is jou Here, nie die sonde nie, nie die wêreld. Elke geloofsdaad is 'n belydenis. Ja, die gelowige bely nou sy geloof. En dis wat Paulus, dis wat doen in hierdie brief. Hy bely keer op keer wie Christus is en wie hy as 'n gelowige in Christus is. Ja, hierdie belydenis is die goeie werk wat in ons begin, wat God in ons begin het. Alles praat van in dieselfde brief in Hoofstuk 1 vers 6. 'n belydenis wat God in ons werk. Dese Gees plaas die Here in sy wonderlike genade hierdie belydenis in ons hart. Die gelowige gaan ook bely. Ja, ek was nie bang hierdie boodskap wat hier gekom het, is iets van die klank uit te waai. Deur die Gees plaas die Here in sy wonderlike genade hierdie belydenis in ons hart. Die ongelowige gaan ook bely. Openbaring 6 leef vir ons dat die ongelowiges nie die teenwoordigheid van die lam gaan verdra nie, hulle gaan hardloop om te gaan wegkry. Maar bely sal hulle bely. Hierdie belydenis is nie 'n geloof belydenis van opgewondenheid en blydskap. Dit is 'n erkenning. Hulle erken Christus. Dit is 'n bitter smaak in die mond. Hulle weet die oordeel van God heers so hulle en hulle deins terug. Nou al. Hulle kan die idee van God wat heers nie verdra nie. Die ongelowige kan die idee dat Christus bo alles verhef is, kan hulle nie hanteer nie. Hulle hou nie van daardie gedagte nie. En ons sien hoe hulle daar wegkom in die wêreld. Hulle God ontken om te sê, maar hoe kan wat nou in die wêreld gebeur as God in beheer is? Ons sien hoe ons sien dit in 'n poging en nog gewend word dat die kerk moet stil bly. En dan nie die kerk op 'n Sondag moet stil bly nie. Ongelowiges wat hulle self uitspreek in die kerk wat elektronies voortgaan. Ja, hulle kan nie, hulle gaan bely in erkenning.
maar blydskap is daar nie. Maar wat is hierdie belydenis? Wat bely ons? Dat Christus die Here is. Die Griekse woord wat hier aan ons gegee word is Kyrios. Hy is koning oor alle dinge. Hy is verhewe tot in die hoogste hemel. Hy is soewerein. Niks gebeur wat nie uit sy hand uitkom nie. Kyrios wys op sy totale oorwinning. Vandag, ja, die Sondag is die eerste dag van die week. Op die dag van die Here. Ja, vandag bely ons dat hy Here is oor die dood. Hy heers oor die dood. Hy het dood oorwin. Hy het opgestaan. En wanneer Christus verhoog word, wanneer elke knie voor hom buig, gelowige en ongelowige, dan word die Vader deur hom verheerlik. Ja, die verhoging van die Seun verheerlik die Vader. Gee alle eer aan die Vader. Die gelowige is hierdie 'n verwondering. Vir die ongelowige is hierdie 'n ondraaglike gedagte. Hoe is daar 'n goddelike wese bo my? Romeine leer ons, wie Jesus as Here bely, hy is gered. Belydenis van die Here in ons hart plaas. Hoe kosbaar is hierdie gedagte nie? Christus is Here oor die dood. Christus is verhewe. Maar as jy nog hierdie kosbare woord hoor, vriende, geliefdes, broers en susters in die geloof, dan is hierdie kosbare lied van Paulus hoor. Wanneer ons dink aan die opstanding van Jesus Christus, en ons dink aan die feit wat Paulus hier lig, dat elkeen sal buig, en elkeen sal bely. En ek besef dat is 'n geloofsdaad, moet ek ook tot inkeer kom en ek moet vir myself die moeilike vraag vra. Buig ek in die geloof en deur die Gees my knie vir hom as koning? Bely ek met 'n brandende vreugde sy koningskap? Staan ek verwonder? Ja, as ek hoor van Christus wat verhewe is, wat bo alle dinge is, as ek bo wonderlik is, sy liefde en sy genade is, brand dit in my? Of is ek verwonder? Of is dit net 'n raai rympie wat ek van kinds af hoor? Maar dit bring my nie tot verandering nie. Ja, wil ek hom met alles in my dien? Wil ek die tyd waarin ek is nou gebruik om die Here juis in my verdrukking en my swaarkry te verheerlik? Wil ek hom nie net bely met my woorde nie, maar in my dade? Is my belydenis van hom een met my hart? Of het ek 'n dooie belydenis? 'n lekker belydenis? Is daar nie vrug? Is daar vrug in my belydenis? Dan leef ons dit uit. As jy besef dat jy hom nie bely nie, of terwyl jy besef dalk met jou mond, maar nie met jou hart en met jou daad nie, en daar is berou in jou hart, sal die Heilige Gees jou op jou knieë bring, wanneer die Here jou op jou knieë bring, om te bely daar, dien hom, bid dat die belydenis uit jou hart uit sal vloei, bid dat jou lewe op God gerig sal wees, en oefen jouself in, leer hom ken, gebruik die tyd, om tyd te hê met die Here, om te bid, om 'n verhouding met hom te bou, en ons gesin, en dan gaan vertel, verkondig dit,
verkondig wie Christus is. Want hy is die een wat ons kan bely. Hy is verhewe uit die dood. Hy het ons ook uit die dood opgewek. Hy is wonderlik. Hy is koning, ons Heer. Amen. Kom ons bid. Ons almagtige Vader, ons dankie dat ons tot U kan praat en tot U kan bid. Ons dankie dat die woord in ons harte kan wees. En Here, mag ons gelei word deur U Gees tot 'n belydenis daarvan. Tot 'n belydenis van hoe groot U is, hoe almagtig U is en hoe verhewe U Seun Jesus Christus is. En dit wat ons bid ons in sy naam, 'n verhewe naam bo alle name. Amen. Kom ons antwoord dan nou met die kosbare woorde van Psalm 145. Ons sing daar juis oor die wonders van die Here. Ons sing in vers 1, U naam so hoog in die heerlikheid wil ek verhef vir ewig en altyd. U koningseer wat alle krone oorstraal wil ek verhoog in onvermoeide taal. En dan eindig ons ook die woorde, laat alle vrees vir ewig en altyd sy naam verhef, so hoog in die heerlikheid. Kom ons bid om die seën van die Here. Here, ons bid dat U ons sal seën en ons behoed. Ons bid dat U aangesig oor ons sal laat skyn en ons genadig wees. Ons bid dat U aangesig oor ons sal verhef en aan ons vrede gee. Amen. Mag almal 'n vreugdevolle aand hê, 'n aand tot eer van God.